es nou ons laste kans vir die dans vir sluit vanaand. Stuur die SMS gauw uit, laat die hele wereld weet, jy is lief vir my vanaand. Ek sal jou reisgeselskap wees, sal met jou die kerkoet soen, liggaamsoefeninge doen. Jy sal een oogie jou oor my, ons gaan boezemvriende raak, saam rinkink en saam baljaar. Beter as jou ma.